Hello Mo. User, maar ik zie op je profiel staan Mo. Anyway, Antje het die sigarette gerookt. Als je gerookt het, was het moeilijk om te stoppen. Maar als jij maar niet weet dat de klomp PT, die vrouw mensen moet gaan om twak in die tronken te brengen. Want hij twak moet nou zo getune wordt en koelen van gemaakt wordt. Dan moet die koelen moest nog geap en het brengt het samen tronk toe en dan wordt het moest nog gesquat. Wanneer het moest nou search tijd is en allemaal die tijd wanneer in die kamer kom en die koelen, dan moet het moest nou uitgehaald worden en dan wanneer die blok koel is en dan kan die balletjes moest nou afgeswaai worden. En ik het geroek, ja, en ik is nog steeds een roker. Ja, maar ik probeer baie regtig ernstig om op te rook. But anyway, ja, ik het hier nog geboden om te roken, want as 'n mens 'n geleentheid, as wanneer die koele moes nou afgeswaai, die tabak moes nou afgeswaai word, né? En dan word daar pilletjies van gemaak. En nie almal kan rookie. Nou die persoon die twak besit, wat ingekom het met die twak, die persoon het miskien 'n klik en dan die klik rook meeste van die tyd. Die wat nou nie rookie, sommige vroumense moet nou rond staan en aanklop nou vir 'n sigaret bega, om vir 'n trekkie, vir een maar trekkie en goed. En ek het vir myself gesê, nee Adele, no way, no go. Ek trek maar my roektande uit, want so sal ek kan rondstaan. En net om my mond bitter te maak, ek kry nie eens 'n feeling van die roekie. Nee, is too much pity om nog daar te wil roek. As jy roek en as jy nog gelukkig. As jy nie roekie, dan is it just too bad. Maar vrede Ramina maak, en jy had maar stekers met darling.